Wie kon beter getuies wees as die disippels? Soms wonder ons as volgelinge van Jesus of hy werklik die Seun van God is. Luister na wat sy disippels vir ons te vertel het. Volgelinge van Jesus, julle wat so versprei is oor hierdie wêreld. Ons as sy disippels het die getuienis waarna almal smag. Kom ons vertel julle van hierdie waarheid. Ek, Johannes, kan maar net getuig dat ek en die ander disippels vir 3 jare lank saam met Jesus was, soos hy deur Israel beweeg het. Die een wat van die heel begin af bestaan het, is die een wat ons gehoor en met ons eie oë gesien het. Ja, ons het hom met ons eie ore gehoor praat, met ons eie oë gesien. Ons het hom aandagtig waargeneem en hom met ons hande aangeraak. Ek, Johannes, het ook meer as 1 keer aan Jesus geraak. Ons deel julle mee wat ons gesien en gehoor het, sodat julle ook saam met ons daarin kan deel. Ja, ons het hom met ons eie ore gehoor praat, met ons eie oë gesien. Ons het hom aandagtig waargeneem en hom met ons hande aangeraak. En so getuig ons saam met die disippels dat Jesus die Seun van God is. Dankie en amen. Who could be better witnesses than the disciples? Sometimes we as followers of Jesus wonder if he is truly the Son of God. Listen to what his disciples had to tell us, followers of Jesus. You who are so scattered throughout this world, we as his disciples have the testimony that everyone craves. Let us tell you this truth. I, John, can only testify that I and the other disciples were with Jesus for 3 years as he moved through Israel. The one who existed from the very beginning is the one we have heard and seen with our own eyes. Yes, we have heard him speak with our own ears, seen with our own eyes. We have observed him attentively and touched him with our own hands. I, John, also touched Jesus more than once. We share with you what we have seen and heard, so that you too can share in it with us. Yes, we have heard him speak with our own ears, seen with our own eyes. We have observed him attentively and touched him with our own hands. And so we testify with the disciples that Jesus is the Son of God. Thank you and amen.